Ons eerste gast is in die atelier, Jacques van Bieren, eienaar uitvinder van Eden Green Hydroponics. Sê ek het reg? Ja, goeiemorgen, morgen. Dit is een groot woord, ons praat oor klima, hydroponica. En jy moet nou vir ons precies verduidelik, soos ek het verstaan, is om te boer sonder grond. Is dit reg? Ja, André, ja, dit is een handelsmerk wat ons geregistreer het. En in kort beteken die optimale groei van plante op een verticale manier, deur hydroponica, waar ons dan die klimaatbeheer doen op die blaarzone as ook die wortelzone van die plante. Mm. So, nou maar, as jy nou sê, jy boer op die methode, nee, hoe lyk dit? Ek het nou bykie gegoogeld, is dit die pijpe, wat jy in een muur kan opsit, wat jy kan dit in een kweekhuis opsit? Ons doen dit in een kweekhuis vir commerciële doeleindes, dis verticale en ons noem het stacks, okay. Wat opgesit word, waar ons die aantal plante per vierkante meter tot 5 keer meer kan doen as gewone horizontale hydroponica. En ek het nou gesien ook, so die horizontale een is al lang al daar. Jy het een unieke een ontwikkel, maar ek het ook gesien die aantal plantjies wat jy per uur kan plant, en dis 3 keer een jaar of 30 keer een jaar wat jy kan oes. Dis 10 keer een jaar wat jy kan oes. Of 10 keer een jaar ook. Maar die stelsel is so ontwikkel dat hy baie mensgebruiksvriendelik is. Dis baie vinnig om in te sit en dan ook net een hantering te doen op een slag. Met ander woorde, jy plant om en as alles reg verloop, dan 5 weke later oes jy om. Mm. En dit het natuurlijk baie te doen met jou sparing van kostes dan ook. Mm. In so verband kan my steeds in die groente verwys na organies toe wanneer dit op die rakke beland? Weet jy, daar is een misconceptie oor organies en die antwoord is dood eenvoudige dinge waar jy jouself bevind in die wereld. Mm. In Suid-Afrika word organies bepaal deur plante wat in die grond gegroei word. In die VSA het hulle hydroponies organies geklassificeer. En Europa volg nou op dit. So Europa gaan precies dieselfde doen, organies, hydroponies. Maar dit beteken nie dat een plant een beter plant is as hy organies is nie. Weet, een plant discrimineer nie, hy maak nie soos mense nie. Hy vat nutriënte waar hy dit kry. Het sy dit nou uit die water uit is wat jy vir hom gee, of dit dan uit die grond uit is. Organiese plant, as jy mooi daar oor dink, bepaal nie noodwendig die kwaliteit van die plant nie. As jy kyk na die raklewe, na die nutriëntwaarde wat binnen die blare sit, wat jy kan doen met toetsen op die blare, en die voorkomst van die plant, is dit nie noodwendig te sê dat organiese plante beter plant of beter kwaliteit plant wat jy mee sit. Is dit die oorspronkelijke gedachte waar het ontstaan? Ja, dis een lang story. 8 jaar, 9 jaar terug het ek begin het 'n onderzoek gedoen oor hoe die omstandighede op die aarde was. En mede het ek achtergekom dat, as jy gaan kyk hoeveel olie en steenkool op tans in die wereld is, en dit is plantmateriaal, moet jy besef het dat die hele aarde bedek was met plant op een of ander stadium. En plante se genetica of DNA het nie verander nie. So my soeke was gewees om iets terug te bring na duisende jare terug soos die aarde was. Daar word selfs beweer dat die aarde een waterkoepel rondom hom gehad het, wat veroorzaak het dat daar meer CO2 en meer suurstof op die aardbol was, en die omstandighede was dan ander. Nou, ek het een stelsel gesoek wat ek dit kon repliseer, want geoloos of jy sê, weet, bome was 200 meter hoog gewees. Vrugte was baie groter, en ek wou dit probeer repliseer, maar kon nie een stelsel vind. En dit het die studie laat ontstaan van die fotosynthese proces en alles wat daarmee gepaard gaan. Ek weet, dat is altyd gesê met die groot vloed, is die water, is eintlik waar die water vandaan gekom het, maar dis maar net 'n ander story. As mens nou praat oor hydroponica self, ek het nou gesien, die oorspronkelike ding, dis al deur die Babyloniërs gebruik, eeuwe terug, die konsep, maar dis ook 'n bietjie duur ding vandag, maar ek bedoel, hy het 'n baie goeie, soos die Engelsman sê, return on investment op die einde van die dag. Dis reg, een mens moet een geheel kyk aan nou. As een mens kyk na die koste van boer, is die concept, jy moet kyk na die kapitale insette wat plaasvind, maar dit meet ook dan natuurlijk dan die hoeveelheid product wat jy uitkry aan die ander kant, want dit is waarvoor jy betaal word. Die ander factor wat natuurlijk baie belangrik is die risiko wat jy neem. En om plant in een kweekhuis te kweek, en met een geautomatiseerde stelsel soos ons het, haal ons geweldig baie van die risiko uit. As jy vat dat ons oeste tot 10 keer een jaar oeste het, wat jy nie in een plantomgeving kan doen nie, en alles gaan oor your return on investment. Hoe vinnig jy die kapitaal kan terugkry? En as jy gaan kyk na ons en sê, jy sien, dis is baie korter as om in oopland te boer met die gevolg is, dis eintlik goedkoper. Ja, en dis 'n groot skaal. Ek wil net ook bietjie praat oor die klein skaal, maar vir eers, weet, as hy nou in 'n woonstel bly, het vir jou raak en werk ook. Ons gesels verder met Jacques van Bieren, as jy net ingeskakel het, eienaar en uitvinder van Eden Green Hydroponics. So, ons het nou vinnig gesels oor die manier van boer. En ek het ook gesien, jy weet, dit is sekere groente kruie,
waarop focus hou as 'n ou besluit, as 'n boer, jy wil op hierdie manier boer? Ek dink jy moet kyk na die markte wat jy tans het. Dis hoofsaaklik blaargewasse wat ons na kyk. Ons is wel in proses om te ontwikkel nuwe klimaat-hydroponika stelsels wat ander produkte ook sal doen, maar daar's ver oor 70 produkte wat ons al getoets het, wat in die stelsel suksesvol gegroei kan word. En as mens kyk na spasie, om kom ons sê kommersieel te boer met dit, hoe groot spasie het jy nodig en hoe groot is hierdie setup? Ja, die stelsel is modulair. Ons sal voorstel dat 2800 vierkante meter stelsel is die minimum stelsel grootte wat jy na kyk, maar is modulair tot na 1 hektaar, 2 hektaar groot, soos wat jy ook al bepaal of wat jy ook al kan bekostig. Ok, so jy sê dat jy nou 2000, soos Karoo plaas 2000 hektaar of 10000 hektaar hoef te hê nie. Dis eintlik bitter min in vergelyking met ander stelsels. Dis ongelooflik. Die footprint. Ja. As mens nou dink aan water ook, die water beheer word. Jy weet, dit spaar ook water, wat 'n geweldige kwestie gaan word in die volgende, ek wil nie sê 100 jaar, ek dink ons is klaar daar. Ek dink ons is klaar in die probleem. Dat hierdie systeem ook water spaar en is baie slim, en hy word weer gebruik en hy word gesuiwer. Ja, die waterstelsel wat ons het, ons noem het 'n geslote stelsel, 'n vertikale geslote stelsel. Met ander woorde, daar is geen verdamping wat plaasvind nie. Die water wat gebruik word, is die water wat getranspireer word deur die blaar. Een mens kan nie plante groei met minder water as wat ons het mee doen nie. Dis goed. En ons het so 'n bietjie gepraat ook internasionaal. Jy weet, die aandag is geweldig. En maar net as want ek dink jy kan jouself ook sien as 'n entrepreneur. Jy weet, dink jy die potensiaal, dit gaan nie net oor geld maak waar ons sit nie, maar is ook iets wat wêreldprobleme kan oplos. Landbou op hierdie stadium. Ja, definitief. As ons kyk na die konflikte wat in die wêreld gebeur, Syrië se oorlog het begin as gevolg van 'n tekort aan voedsel. Ons kyk na Suid-Sudan, ons kyk na Jemen, daai twee lande saam met oor die 30 miljoen mense wat tans in hongersnoodkondisies lewe. En ons kan 'n verskil maak. En ek wil ook, as mense nou gesien het, ons bring dit altyd op as ons oor water praat, 'n plek soos Israel wat met 60 milliliter water, of millimeter water, 'n jaar nog uitvoer ook. Jy weet, is al baie slim maniere om met water om te gaan. En is hierdie een van hulle? Ja, definitief. Ons is tans besig om te praat met sekere vlakke in met Israels regering. Hulle het ook besonderse tegnologie wat hulle bekend gestel het, wat hulle water uit die atmosfeer uit onttrek. Tjoh. Definitief wêreldleiers op daai gebied. Maar ons praat spesifiek daaroor as ons kyk na areas wat ons mense in hongersnoodkondisies mee kan help. Ja, ek het nog 'n paar vrae. So, ons nog steeds gaan nie. Ons gaan nog lekker kuier hier. Ons gesels nog steeds, en dis 'n woord wat ek iewers vandag later in die dag gaan gebruik, hydroponika. Ek gaan net vra, hoorie, het jy vir my 2 hydroponikas? En net kyk wat is die reaksie van jou aan die ander kant. So ons gesels met Jacques van Buren, eienaar uitvinding van Eden Green Hydroponics. Net so vinnig as iemand nou net eers ingeskakel het. So dit is voedselverbouing, maar op 'n vertikaal is amper wat jy noem, is amper soos 'n pyp. Hoef net vinnig weer 'n verduideliking gee. Ons in ons stacks, ons standaardstelsel is 4.2 meter hoog en ons sit 32 plante per stack in. So die aantal plante per vierkante meter wat jy kan oes per jaar is heel wat meer. As in enige ander stelsel en omtrent 20 keer meer as in oop land. Sjoe, as jy nou in hierdie produk en jy het so lank gewerk in dit en jy het hierdie ding gevat tot waar jy vandag hardloop. Dink jy dat dit kan hongersnood in die wêreld help as mens lande betrokke begin kry? Definitief. Ons is tans besig op internasionale vlak om te werk daaraan. Hongersnood het gewoonlik 3 oorsake. Een is politieke onrus, tweede is ekonomiese verval en derde is natuurlike hulpbronne wat nie meer daar is nie. Soos ons genoem het, tans in Sudan en Jemen 30 miljoen mense wat nie voedsel het nie. Met ons stelsel, met sy unieke eienskappe, is hy juist so gemaak dat hy in omstandighede kan groei waar ander stelsels dit nie kan doen nie. Of oopland definitief nie moontlik is om te doen nie. Ek het my kalkulasies gemaak en uit 1 hektaar uit kan ons tot 7,5 miljoen porsies kors per jaar voorsien. So ek glo dat ons stelsel seker die grootste impak kan maak op hongersnoodgebiede. Jo, waar kan mense daai inligting kry? Ek bedoel, as ek nou 'n boer is en of enigiemand is wat belangstel om in kos in te gaan, ek wil dis enorme syfers. Waar kan mens 'n bietjie meer inligting kry oor die impak van hierdie stelsel? Ons kan inligting verskaf aan mense wat sou belangstel. Ek neem aan my detail is op die skerm op die oomblik. Hulle kan ons net mail of vir lui gee en dan kan ons dit van daar verder vat. Sjoe, as 'n ou nou gewone boer is, sal jy dit kan doen as jy in die Karoo is?
Jy weet, wat is ideaal? Of is jy, enigszins, as hy nou sê, hy wil diversificeren, ons sien het nou, in elk geval, oor als megaboere, jy kan nie meer net besluit, jy wil net een skaapboer of een wolboer wees nie, jy moet begin diversificeer. Hoe kan hulle betrokken raak? Kan jy enige plek in die land hierdie stelsel opzet? Suid-Afrika is een goeie area, en ja, meeste van die lande. Ek sê altyd, hoe groter die probleem, met ander woord, hoe groter die verandering in klimaatstoestand, hoe groter die machine moet mee het uit te sorteer. Maar dit is doenbaar, omdat ons die klimaatbeheer op een specifieke plant of al die plante kan doen, net die micro-omgeving, kan ons die energie so aanwend dat het wel gedoen kan word. Daar is optimale areas, maar met die stelsel kan jy in meeste areas van Suid-Afrika, sal jy kan verbouw. Staan daar Eden Green Hydroponics op jou pakkie as ek julle product in die winkel kry? Ek is net so skierig, ek wil graag dit probeer. Nee, dit word hier derde partij verskaffer, verskaf tans, in die toekomst moontlik. Maar jy weet nou waar ons is, so ons gaan een bykie product proe. Zeker. Is dit raak? Voor die job, baie dankie. Ek is baie, ja, ek denk, hier is toekomst. Ek die lotto wen, gaan ek jou bel, gaan ons hierdie dingetje opzit aan Sunnyside in Pretoria. Baie dankie vir die keier. Dankie.